Een hartelijke goeienavond, lieve conferentieganger en vrienden en allemaal wat ingeskakel is bij ons jaar in conferentie 2020. Dit is so wonderlijke voorrecht om u te bedienen, al is het online en in die conferentie samen met u te genieten. Nou ja, dit is ons, ek wil amper sê, middelboodskap van die conferentie. Dit vorder sommer soos al die andere conferenties baie vinnig. En een mens sal graag wil hê dat die woord sal insinken in ons hart hervormen, verander. En nou ja, dalk sit u as gesin voor die rekenaarskerm, dalk is het u alleen, ek weet nie, dalk het u moes u sê, meneer, mama, kom nou, die conferentie begin, die boodskap gaan begin, of papa, kom nou. Maar ons vertrouw allemaal van u is nou reeds die plekje ingeneem, en dat die Heere vir ons baie, baie rijkelijk gaan sien. Nou ja, dis conferentietijd. En ons moet het so hanteer en aanvaar, en ons vertrouw dat u die boodskappe tot dusver geniet het. En het ingeneem het, en gereageer het. Nou kyk, dit is nou mos maar net anders as op die conferentiegronde. Net, hier is nou een groot discipline op ons pad. En verantwoordelijkheid om nou die woord van God te neem en toe te passen, in my binnenkamer te gaan en met die Heere te ontmoet. En dit is toch die doel van hierdie conferentie, om die woord van God toe te laat, om ons harte te veranderen en te spreken in ons harte, vooral in hierdie tyd waarin ons leven, wat ek met my hele hart glo, dit is die voorbereiding, dit is bruidstyd voorbereiding. En kom ons benut elke oomblik, elke boodskap so kostbaar sover. Die boodskap oor heiligmaking en vriend van God en wie jou hart gesteel. Dis grond wat vir my gegee is om in te bewegen met die Heere in die heiligdom te ontmoet. Nou mag dit ook vanavond so wees, dis my eerste geleentheid om u te bedien op hierdie conferentie nou. Dan het ons nou ook morgen aand, of morgen die dag, ons geleenthede, ek wil dit net vir u noem, morgenoggend 9:30, weer Dr. Meiburg, dan 11:30 sal ek aan die woord wees, ons gee u net kans om van u kerk af te kom, of u gemeente, en dan luister ons weer na die woord, so moet dit nie mis nie, dan 4:00 morgenmiddag, meneer Herkie Wenzel weer, en dan sluit ons die conferentie af, morgen aand 7:00, weer so by mekaar, en ons vertrou die Here dat hy sy woord in ons harte sal seën. Maar nou ja, terwyl ons nou by vanaandse geleentheid is, ons vertrou dat alles goed gaan, u slaap lekker op die konferensie, u eet lekker, wat net noem, daar is thee in die kombuis net na die boodskap, u kan gerus na die kombuis toe stap, en die ketel aansit en vir jy een lekker kopie thee maak daarna, en dan is het wel te ruste. Nou goed, kom ons sit net so, ons bid saam, ons vertrou die Heere, dat hy ook in ons harte sal spreek. Dierbare Heere, baie dankie dat ons hierdie voorreg het om u te aanbid. Heere, dit is een wonderlijke voorreg om u woord in ons hande te neem en daaruit te lees. En dit ook, Heere, u toe te laat om deur die woord in ons harte te spreek. Want die woord is levend en krachtig en skerper as enige twee snijdende swaard, en u sê vir ons, dit dring deur tot die scheiding van siel en gees en van gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die gedagtes en die oorlegginge van ons hart. En ook die woord wat so kostbaar is, daar in die Ou Testament, Jesaja 55, waar u gesê het, soos die reën en die sneeuw van die hemel af neerdaal, en nie daarin kan terugkeer nie, maar die aarde deurvochtig en maak dat het voortbring en uitspruit en saad gee aan die saaier en brood aan die eter. Heere, so sal ook die woord wees wat by u mond uitgaan, dit sal nie leeg na u toe terugkeer nie, maar doen wat u behaag en voorspoedig wees in alles waarna toe u dit stuur. Dankie dat u elke hart ken, dankie dat u elke lewe ken wat vanaand ingeluister is en andere wat nie vanavond kan inskakel nie, maar wat na die woord gaan luister, later die week of latere geleentheid,
of dit aanstuur na vriende en familie, of hoe dit ook al sy, waar die saaier die saad saai, daar moet hy val en ontkiem en groei en vrug dra, tot eer van u naam. Dank Here dat ons u daarvoor kan vertrou en u woord verheerlik. En omdat dit so groot verantwoordelijkheid is, bid ek vanavond Here dat die woorde van my mond en ook die oordenkinge van my hart welbehaaglik sal wees voor u aangesig. Here, my rots en my verlosser. Amen. Nou ja, ek sou so graag saam met u vanavond een lied of liedere wou sing, want dit is so eie aan 'n konferensie. Maar ons kan nou nie sing nie, maar ek wil net hierdie woorde lees van 'n prachtige lied. U ken dit goed. Dis uit die Halleluja bundel. Dit sê, deur te sien op die kruis, is daar lewe en heil, is daar lewe vir jou en vir my. Sien gelowig op hom, word gereinig en leef, want verlossing bied Jesus jou vry. Hoor wat sê die koortie, sien op, sien en leef, deur te sien op die kruis, is daar lewe en heil, is daar lewe vir jou en vir my. Nou ja, mag die Here dit ook so doen in ons harte. Nou, terwijl ek besig was om die Here te soek vir die woord, vir hierdie geleentheid, was daar maar een gedachte in my hart wat posgevat het. Wat is een jaar eindconferentie sonder een sterk evangelie boodskap? Een boodskap wat ons uitdaag oor die toestand van ons siele. En ek wil u nooi om die woord van die Here saam met my oop te maak, en wel by Exodus die 12de hoofstuk. Ek het die woord hier voor my, Exodus 12, en ons gaan saam lees vanaf vers 11, so in die middel van die hoofstuk. Dis terwille van tyd wat ons dit doen, maar dis 'n baie bekende hoofstuk, die instelling van die paasfeest. Dis die laaste aand in Egipteland, en hulle is op die punt om uit te trek, en hulle moet hulle paasfeest eet, en die verlossing gaan plaasvind. Aanstond strek die verderwer deur, en al die eersgeborenes van Israel, van Egipteland, in Egipteland gaan gedood word. En hulle staan op die punt om dit te beleef, en hoor wat sê die Here van vers 11 in Exodus 12. En so moet julle dit eet: julle heupe omgord wees, julle skoene aan julle voete, en julle staf in julle hand. Baie haastig moet julle dit eet, 'n pasga van die Here is dit. Want ek sal in die nag deur Egipteland trek en al die eersgeborenes in Egipteland tref, van mense sowel as van diere. En ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte. Ek, die Here. Maar die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan, en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees wanneer ek Egipteland tref nie. En hierdie dag, hierdie besondere dag, moet vir julle 'n gedenkdag wees, en julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier, en julle moet dit in julle geslagte as 'n ewige insetting vier. 7 dae lang moet julle ongesuurde brode eet. Alreeds op die eerste dag moet julle die suurdeeg uit julle huise verwyder. Want elkeen wat gesuurde brood eet, van die eerste dag tot die 7de toe, die siel moet uit Israel uitgeroei word. En op die eerste dag moet daar 'n heilige samekoms wees, ook op die 7de dag moet daar vir julle 'n heilige samekoms wees. Daar mag geen werk op die dag gedoen word nie. Net wat deur elkeen geëet word, dit alleen mag deur julle berei word. Onderhou dan die ongesuurde brode, want op daardie selfde dag het ek julle leers uit Egipteland uitgelei. En daarom moet julle hierdie dag in julle geslagte as 'n ewige insetting hou. Net tot daar mag die Here sy woord in ons harte seën. Ons het 2 keer hierdie woorde gelees, in vers 14 en in vers 17, hierdie dag, 'n gedenkdag. En dis ook die tema van die boodskap vanaand, hierdie dag, 'n gedenkdag. Nou, liewe vriende,
Ik wonder, als ik vanavond moet voor u vragen, wat er daar in uw leven zal u kan noemen als uitstaande voor u? Daar wat u nog kan onthouden. Wel, ik denk, als ik moet terugdenken, ik kan mijn eerste schooldag onthouden. Ik kan mijn eerste salarisdag onthouden. Ik kan mijn eerste werksdag onthouden. En zo is daar, daar wat ons allemaal in ons geheer ingebrand heeft, wat ons nooit kan vergeten. En weet u, dit is die uiteinde wat die Heere wou bereik met die volk, met hierdie woorde. Vir 400 jaar slaven in Egypte. Harde dwangarbeid onder een goddelose heerser, namelijk Farao. Die Bijbel sê vir ons, daar was een gesog en een geweeklaag en die woord sê, God het gedink en na hulle geluister en een leier en een verlosser vir hulle gestuur op Godse tyd. Die man, Moses. Die verhaal en die geschiedenis ken u so goed, van kinds daar af. God het een pad gestapt met Farao en Egypte. 10 wonders van God, nie plan nie, die Bijbel noem het wonders, 10 wonders van God het Egypte geplaag, totdat Farao sy hart verbrokkel het, in sy weerstand en die volk toestemming gegee het om te trek. En hulle kom toe by hierdie nacht, hierdie plechtige nacht, die laaste nacht in Egypte land. Alles nauwkeurig voorbereid. Een ete wat genoemd word die Pascha. Die bloed van die lammetjie met groot voorzichtigheid aan die kozijnen, die bootrimpel en die syposte van die dure gesmeer as teken. En dan hier die bekende woorden wat die Heere God vir hulle gesê het. Maar wanneer hy die bloed sien, sal die Heere by die deur voorbij gaan en die verderver nie toelaat om in julle huise in te gaan om te slaan nie. En weet die vrienden, daar die nacht sterven al die eersgeborenes in Egypte. En die Heere sê, hier die dag moet vir julle een gedenkdag wees, een feest tot eer van die Heere. Hulle trek uit daar die nacht, uit Egypte uit, en daarom hier die wonderlijke woorde, hier die dag, een gedenkdag. Hulle moes veel maak van die dag wat God vir hulle verlossing gebring het, een verlossing door die bloed van een lam. En ja, natuurlijk, gaan ek dit deertrek na u en my leven vandag. Ons kan het nie anders doen nie, want dan raak die woord vir my levendig nou. Want weet jy, dit is een van die duidelijkste, een van die wonderlikste, een van die grootste types van die werk wat God vandag nog in die leven van die mens op aarde doen. Kom ons noem dit. Een werk wat genoemd wordt volgens Johannes 3 vers 3 wedergeboorte. Een werk wat genoemd wordt volgens Efesiërs 2 vers 8 uit genade gered. Baie specifieke termen en bewoordingen wat die woord van God gebruik. En weet jy, een oomblik, een dag, so groot in jou leven, dat jy nie anders sal kan, as om daar die dag, daar die geleentheid, en daar die gebeurtenis, te onthou nie. Dis in liedere beskrywe, deur al die eeuwe heen. Ons denk aan die baie bekende lied, wat ons so dik wil sing, met die wonderlijke woorde, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Ek denk aan die woorde van die lied wat sê, o blye dag, waarop my siel door Jesus bloed
gereinig is. Ja, denk bietjie aan die woorden van lied 210 in die Halleluja bundel, blye versekering. Jezus is mijn wedergebore, rein deur sy bloed, smaak ek sy vrede in my gemoed. O, een gebeurtenis, een wonderlijke dag, en die erns van hierdie saak is, luister daarna vrienden, dit maak nie saak wie ek is nie, en het maak nie saak waar ek aan bid nie, en het maak nie saak hoe oud ek is nie. As jy, nou wil ek dit aan die ander kant stel, miskien gaan jy sê dis aan die negatieve kant, as jy nie weet van so 'n dag, 'n geleentheid, 'n gebeurtenis in jou lewe nie, terwyl jy hier op aarde is, dan wacht daar vir jou 'n ewige elendige afgryslikheid, ander kant die dood, en die Bijbel noem dit die ewige verdoemenis, is hy in die poel van vuur gewerp, en mense wil dit nie meer hoor vandag nie, nee, hulle wil die goeie hoor, hulle wil die mooie hoor, maar ons moet dit ook sê vir mekaar, as jy nie weet van 'n oomblik, 'n geleentheid, 'n gebeurtenis, 'n dag in jou lewe, dat daar verlossing plaasgevind het nie. En soos ons nou uit Efesiërs 2 vers 8 gehoor het, dat jy uit genade gered is nie. Vriende, dan gaan die ewige verdoemenis, die poel van vuur, vir jou 'n werklikheid word. Dan moet 'n dag, 'n besondere dag wees, 'n dag wat jy kan sê, hierdie dag. En baie mense het kritiek, en hulle vra vir ons, is julle ook die dag en datum mense, vriende? En dan is ek baie opgewonde om te kan sê, ja ons is, ek is. Want die Bybel sê in Exodus 12, hierdie dag, 'n gedenkdag. En waarom is dit so 'n groot dag vir ons? Waarom is dit so 'n gedenkdag? En weet jy, ek het bietjie gaan sit en dink, aan hierdie wonderlike gebeurtenis wat in jou lewe afspeel, en ek wil het nou aan 'n aanleiding van 'n paar punte net so bietjie uiteensit om dit dan aan die einde toe te pas op u en my lewe, en net die vraag te vra, ken jy so 'n dag? Kom ons kyk, die heel eerste, dit is 'n groot dag, want dit is en was 'n dag van oortuiging. Weet jy, baie goeie voorbeeld van hierdie oortuiging waarvan ek praat, sien ons in 'n gebeurtenis in Handelinge 2 vers 37. Dis net na Pinksterdag, die uitstorting van die Heilige Gees. Dit is Petrus wat preek vir 'n skare, en hulle is, Bybel sê, hulle is diep in die hart getref. Nou, ander woorde vir die woordjie oortuiging, hulle is diep in die hart oortuig van hulle toestand, soos Petrus die woord aan hulle bring, onder andere vir hulle gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag, en hulle roep en hulle vra, wat moet ons doen, broeders? Hulle het hulle geestelike stand, en ek wil het so uitdruk, hulle het hulle geestelike toestand gesien, en Petrus sê vir hulle, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. O, dit is deur die oortuiging van die Heilige Gees, dat hulle gesien het, en vriende, dit is so, 'n noodsaaklikheid vir die mens om sy geestelike stand en toestand, en nou wil ek dit in aanhalingstekens sê, te sien, om dit te kan erken en beleef, want die woord van God sê vir ons so duidelik, ons is almal in sonde ontvang en gebore. Romeine 3:23. Almal het gesondig en het ontbreek aan die heerlikheid van God. Almal, daar's nie een op hierdie aardbodem
wat gaan sê, ek is nie in sonde gebore nie, ek is nie in verkeerde geslag gebore nie, hoor die woord van God sê, elke een, en het is die Heilige Gees, wat dit doen onder die geklank van die woord, bij die lees van een traktaatje, bij die gesprek met een vriend wat die Heere Jezus ken en lief het, dat jy daarvan oortuig kan worden en jy sien jou toestand en jou nood aan verlossing. Daarom is daar die dag so groot in die mense lewe, want dis die dag toe ek onder die oortuiging gekom het, dat ek een verlore mens is op pad na een eeuwige verdoemenis. Maar dan is daar een tweede dag, punt ook om hy vir my so groot is, dis een dag van belydenis. O, want in my elende, een elende wat omskryf kan word as verlore van God, verweg in vyandskap teenoor God, besef ek, dat ek niks kan doen om my toestand te verander nie. Niks nie, vriende. Ek kan nie beter begin lewe nie. Dit gaan nie help nie. Ek kan nie meer kerk toe gaan nie. Dit gaan niks verander nie. Ek moet nie vir myself sê, okay, nou gaan ek minder kruitaal gebruik. Dit gaan niks verander nie. Ek gaan begin goed doen aan andere, want dis mos die meer moderne ideologie, ek weet nie, teologie noem nie, ideologie, wat mense handhaf, doen net goed aan andere, en alles sal vir jou wel uitdraai aan die einde van die pad. Dis wat mense verkondig vandag, maar goed doen aan andere, gaan niks verander nie. O, vriende, dit is dan dat die Heilige Gees van God onder die oortuiging van die toestand waarin jy nou is, bring hy jou by die plek van 1 Johannes 1 vers 9 en ek quoteer die woord vir u, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe. O, dis 'n dag van belydenis. Weet jy wat? Belydenis is 'n erkentenis wat ek maak. 'N erkentenis dat ek sien my toestand soos God dit sien. Dis 'n verandering van hoe mense dinge sien, hoe God dit sien. En ek belyd. Met andere woorde, ek sê, ek stem saam, Here, met die woord. Ek stem saam met die oortuiging van die Heilige Gees, dat ek verlore is, ja, op pad na 'n ewige verdoemenis. En o, vriende, luister, groot is die oomblik, groot is die dag, as jy jou toestand sien, en jy kom by 'n punt van belydenis. Maar weet jy wat, maak dit nog so 'n groot dag. Want daardie dag, wanneer jy kom by 'n punt van oortuiging, en daardie dag wat jy kom by 'n punt van belydenis, word ook vir jou 'n dag van genade. O, die mooiste gewaarwording wat die mens in sy gemoed kan beleef is die volgende. Ek staan by 'n oomblik van goddelike genade. Geen wonder daar die lied sê, Amazing Grace, how sweet the sound. O, die genade het op my lewenspad verskyn. Want dis wat Titus 2 vers 11 sê, die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Weereens wil ek na 'n lied toe gaan in die liedere bundel, wat sê, dat daar die dag op my lewenspad, ek sien 'n poort wyd oop staan, en deur hierdie aardse duister bestraal 'n kruis my lewensbaan met wonder skone luister.
O, vriende, die dag van genade, as het kom op jou levenspad. Weet jy wat so wonderlik daarvan? God stap nie verby 'n siel wat onder die oortuiging van die Heilige Gees is nie. Hy stap nie verby 'n siel wat sy toestand voor God erken en bely nie. Nee, hy staan stil en hy steek die hand van genade uit. En daar is een woord in Johannes 6 vers 35 wat hier die woorde sê: ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie, want God is geen aannemer van die persoon nie. Nie my werke nie, niks wat ek gedoen het nie, maar sy genade alleen. Hy bewys genade aan my, deur my uit my sonde toestand uit te haal en uit my verlore toestand, en hy, en ons noem dit, hy red jou. Daarom sê Efesiërs 2 vers 8, want uit genade is ek gered. Ek wil vir u Kolossense 1 vers 13 lees wat sê, hy bring jou uit die koninkryk van die duisternis waar jy geleef het, oor in die koninkryk van die seun van sy liefde. Vriende, kan jy verstaan waarom ek sê, hierdie dag is 'n groot dag wat jy nie kan vergeet nie, want dit is die dag wat jy verlos is. Dis die dag wat jy 'n nuwe mens geword het. Dis die dag dat jy weer gebore is. Die dag toe God se reddende genade aan jou verskyn het op jou lewenspad en hy by jou stil gestaan het en hy het vir jou gesê: lewe. O, wat 'n mooi dag. Wat 'n mooi dag was dit en is dit nie wat kan aanbreek in die mens se lewe. Maar kan ek nog verder gaan? Waarom is dit so 'n besondere dag? Dis 'n dag van groot blydskap. O, ons sien dit in die gelykenis van Lukas 15 waar die woord sê: "Wees saam met my bly." Daar's drie gelykenisse. En by al drie vertel die Jesus die verhaal en elke een het die beginsel van blydskap. Wees saam met my bly. En ek wil sê, liewe vriende, hoe dan anders? Daarom sê die lied: o, blye dag. En ek wil dit waag om te sê vanavond, as daar nie blydskap in jou siel is oor die dag wat God jou gered het nie, as daar nie blydskap in jou siel en jou binneste is oor die dag van jou wedergeboorte nie, dan is daar groot fout. 'N blydskap tot aan die einde van jou lewe. Hoe dikwels, kind van God, jy wat nou na my luister, het jy nie al gaan buig voor God en vir hom gesê: Here, dankie vir daardie dag wat ek kon buig voor u, waar u my in genade gered het. So dikwels al by mense stil gestaan in die hospitaal, en wanneer die gedagtes in die brein nie meer so lekker wil werk nie, is daar een ding wat vas staan soos 'n paal bo die water: Here, dankie dat u my gered het. Dit weet hulle. En nou sê die woord, selfs onder die engele is daar blydskap oor een sondaar wat hom tot God bekeer het. 'N dag van blydskap. Dis mooi. Maar vriendin, ek wil nog een noem waarom hy so besonder is, en dan maak ek die, gaan ons die boodskap afsluit. Dit is 'n groot dag, want dit is 'n dag van jou getuienis. Ja, dis op hierdie besondere dag
wat die Heere jou red, in sy hand uitgesteek het na jou, jy sy genade ervaar het, en nou bring ek al die termen so sal, en jy gered is, en jy wederbaar is, en jy uitgelig is uit die modder gesluit, en geplaas is op die rots Jesus. Dis een besondere dag, wat daar een getuienis in jou hart ontbrand. Een getuienis is dit wat jy vertel, wat die Heere Jezus vir jou gedoen het. Wat hy vir jou gedoen het, en als drie wonderlijke elementen in jou getuienis, kortliks, hoe my leven was. Tweedens, wat Jesus vir jou gedoen het. Derde beginsel, my leven nou. Ay, en as ek hierdie dinge so noem, dan gaan ek jy gauw terugvat na die Heidelbergse katechismus. Die eerste vraag wat hy vir jou vraag, en dalk sal jy as ouer garde dit onthou. Hoeveel dinge is daar vir my nodig om te weet, om welgelukzalig te lewe en te sterwe? Ja, ek ken die antwoord, drie dinge. Hoe groot my sonde en elende is, ek moet dit weet. Hoe ek van my sonde en my elende verlos kan word. En dan die derde, en hoe ek God vir so'n verlossing dankbaar kan wees. Dis die my getuienis. Dis waar hy dit bestaan. Hoor wat sê Psalm 66 vers 16. Kom, luister. En laat my vertel julle allemaal wat God vrees, wat hy aan my siel gedoen het. En weet jy, lieve vrienden, as ons dit alles kan saamvat, wil ek die vraag nou vraag en alles toepas op u in my leven, u wat sit en luister. Beantwoord die vraag in die gemoed, ken jy so 'n dag in jou leven? 'N dag van oortuiging. 'N dag van belydenis, 'n dag van genade, 'n dag van blydskap, 'n dag van 'n getuienis. En jy moet, vriende, daarom dat die Here gesê het, as iemand nie weergebore, jy moet weergebore word, jy moet dit beleef, voordat jy sterwe hier op aarde. Die Bybel sê, dat die mens bestem om eenmaal te sterwe, en daarna die oordeel, na die dood, is daar geen kans meer, om met God reg te maak, en met God te versoen. Dis nou die aangename tyd, dis nou die oomblik, die dag waarin God sy reddende genade, na jou toe uithou, en jy met hom ontmoet. O vriend en vriendin, oom of tannie, jong mens wat sit en luister, sê vir my, ken jy so 'n besondere dag? O, mag die Here gee dat as jy nie weet daarvan nie, en as jy nie sekerheid het van so 'n oomblik, dat die Here God in jou lewe ingegryp het nie, en hy vir jou gered het nie, is dit vanaand die kans om daar in jou kamer op jou knie te gaan vat vir papa in die hand, of bel een van die AEB leiers en praat met hulle en sê, help vir my. O, ek wil daar die oomblik beleef, daar die dag beleef, dat ek ook kan sê, wat 'n blydskap, wat 'n getuienis, wat 'n genade het God aan my bewys. Mag die Heer vir u genade gee, mag hy help om dit te beleef. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie dat ons net voor u kan buig in hierdie oomblikke. Dankie vir die wonderlike evangelie woord. Dankie vir die groot liefde van God, soos 1 Johannes 3 vers 1 vir ons sê. Wat u aan ons bewys. Dankie dat u vandag nog u groot liefde aan die mens bewys, 'n enkeling. Dit kan 'n familie, dit kan 'n gesin wees, maar Here, ons dank u daarvoor. U ken elke hart, u ken elke lewe wat vanaand en wat gaan inluister en die boodskap gaan hoor. O Heilige Gees, dis u wat oortuig. En dis u woord wat sê in Romeine 8, 8
as iemand die gees van Christus niet, die behoort niet aan hom nie. En het is u wat samen met ons gees getuig, dat ons kinders van God is. O, dat u sal broei oor een hart en een ziel, wat niet weet van een dag van verlossing nie. Ons eer u in Jezus' naam. Amen. Nou ja, ons bid dat die Heere vir u baie, baie rijkelijk gaan zien. Die conferentie dag is nou voorbij. Ons begin morgenochtend. Gaan genieten kopie thee en gaan oordink die woord. Bereid u hart voor vir morgen. Geniet die verdere conferentie. En ons gebed is dat die Heere vir u baie, baie rijkelijk zal zien. Welterusten en goeienacht.